ons gaan hierdie berg saam klim en ons gaan saam bo uitkom. Hou jy net nooit op karring nie. Ek weet wat ek wil hê. Jy is my destiny en ek dink jy het geweet. Sorry Anna. Jy wil nie by die Tutoa Smiths betrokke raak nie. Oh nee. Dis heeltemal te veel bad vibes vir my, daai donkie. Dink sy ek en my ouers is freaks? Nee, jy oorreageer. Sy seker is 'n goeie idee.